'N Hele paar sterk weersisteme gaan die weer beïnvloed Donderdag oor Suid-Afrika met 'n laagdrukstelsel wat bergwinde gaan veroorsaak in die weste en stormweer hier in die noorde asook die sentrale gebiede. En hierdie hoogdrukstelsel wat al vanaf vroeg heelwat koeler en reënweer gaan inbring vir die noorde en die ooste van die land. En ons reënvalkaart wys duidelik hoe die stormweer later gaan beweeg oor groot gedeeltes van die Noord-Kaap, die Karoo en ooswaarts versprei oor Noordwes en die Vrystaat. So hier is die voorspelling. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens het 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik vir die moontlikheid van hewige storms Donderdag wat gaan beweeg hier oor die Noord-Kaap, later dele van die Karoo, Noordwes en die Vrystaat, asook in Gauteng, maar nie al die modelle stem ooreen oor die swaar reën in Gauteng nie. Ek dink dit gaan meestal reënbuie wees, maar daar is 'n moontlikheid dat 'n paar hewige storms oor die Oosrand kan beweeg, so asseblief wees maar net op die uitkyk. En dan ook 'n vlak 2 waarskuwing in plek vir die oostelike plateaurand waar aanhoudende reën ook plek oorstromings kan veroorsaak. Nou dan landig vloei gaan reën en koel weer tot koue weer inbring vir die ooste van Suid-Afrika met storms wat later gaan afbeweeg vanaf ons buurlande oor groot gedeeltes van die Noord-Kaap versprei suidwaarts en ook wydverspreide reën en donderbuie wat gaan beweeg oor Noordwes en ook stormweer in die voorspelling vir groot gedeeltes van die Vrystaat waar ons daai waarskuwing in plek het. En dan op ons sonstralingkaart kan ons duidelik sien dit gaan bewolk wees oor die noordooste van die land asook hier in dele van Mpumalanga, KwaZulu-Natal en die Ooskus, maar sonweer in die weste waar bergwindtoestande ook vinnig die weste gaan warm maak. Dan gaan dit winderig wees as gevolg van daai koelerige landige vloei hier in die noorde van die land. Later draai die wind noordoos met ook 'n fris oostewind wat gaan waai teen tye oor die Oeverstrand en in die suidkus. Nou ek het genoem die bergwinde gaan seker maak het raak vinnig baie warm hier in die weste met 37 in Vredendal, 33 in Klein Willem. Later kan 'n paar storms ook afbeweeg oor die noordelike gedeeltes van die Wes-Kaap, asook oor die hoëliggende gebiede in die omgewing van Klein Willem. 31 in Langebaan en Kaapstad as gevolg van die bergwinde en dan winderige weer met 'n fris oostewind wat gaan waai teen tye oor die Oeverstrand en in Mosselbaai. Dan 'n paar miskolle die oggend in die omgewing van Oudtshoorn, maar dit gaan vinnig warm word met 30 grade en 'n paar storms gaan later die grensgebiede van die Noord-Kaap en die Wes-Kaap bereik. Heel wat wolke lê oor die oostelike gedeeltes van die Oos-Kaap met 'n ligte reënbuie aan en af. 'n Ooste tot noordooste wind sal waai langs die kus. Maksimum temperature wat bly so in die laat tot middel 20s. Maar daar aanlandige vloei gaan 'n koel weer inbring vir KwaZulu-Natal met 'n reënbui aan en af. Dis 'n bewolkte dag. Temperature net so rondom 23 al langs die kus en veral 'n koelerige 19 die middag in Pietermaritzburg. Dit gaan bewolk, koel tot koud wees in Mpumalanga met reën aan en af en veral reënerige toestande oor die plateaurand met net 20 in Mbombela en 18 die middag in Ermelo. Dis ook reënerig in Limpopo, veral oor die plateaurand en dele van die Laagveld waar dit bewolk is en heelwat koeler. Temperature net so in die laat tot middel 20s met ook 'n paar storms moontlik in dele van die Bosveld. Vroeg gaan 'n paar storms beweeg oor dele van die Bosveld in die ooste van Noordwes en dan later gaan die storm weer inbeweeg vanaf die noordweste en dan ooswaarts versprei oor groot gedeeltes en onthou ons het daai vlak 2 waarskuwing in plek vir Noordwes. Selfs vir die Noord-Kaap, daai boligtrog gaan storm weer afbring vanaf ons buurland Namibië en dan sal dit versprei oor groot gedeeltes van die sentrale gebiede en die Karoo, later beweeg oor Carnarvon. 'n Paar hewige storms is moontlik hier in die ooste en dan later gaan die storm weer versprei oor die Vrystaat. Na 'n sonskyn begin aan die dag gaan donderstorms beweeg oor Bloemfontein met 'n maksimum van 24. Daai hoogdrukstelsel bring heelwat koeler weer in vir Gauteng. Dit is bewolk met net 19 in Johannesburg en 'n 60% kans vir reën deur die loop van die dag. Ons beweeg na ons buurland toe waar dieselfde boorligtrogstorm weer afbring oor groot gedeeltes van die land met 28 in Mariental. Stormweer is moontlik hier suid van Windhoek asook meer ooswaarts van Walvisbaai en donderbuie in die voorspelling vir die noorde en dit sluit in die ooste. Dan Vrydag versterk daai boorligtrog en hierdie band reën en donderbuie gaan hang hier oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes, veral die Vrystaat met stormweer wat ook die Oos-Kaap bereik. Hulle gaan daar oor die kusgebiede beweeg, stormtoestande met ook later die donderstorms wat KwaZulu-Natal bereik. Dit bly Vrydag en Saterdag bewolk en koel tot koud in die ooste van Suid-Afrika met nog 'n reën in die voorspelling en net 19 in Johannesburg en Pretoria, maar warm in die weste, 27 in Kaapstad. Alles af van my af, onweer of mooi weer, geniet jou dag.